Goeiedag en baie welkom by ons oordeenkings. Ons trek vandag nog steeds by Johannes 15 en Jesus kom sê iets heel interessant vandag. Hy sê in vers 23, daarom haal hulle dit nou maar op my uit. Deur dit te doen, maak hulle my vader ook sleg. Het jy al ooit gesien as jy 'n kind of 'n tiener betrap in iets wat hulle doen of iets waarmee hulle besig is? Dit is gewoonlik 'n nie goeie reaksie nie. Dit is gewoonlik iets waar hulle omdraai en na jou kyk wat hulle uitgevang het en gewoonlik vir jou sê, "Hey, hoekom het jy na my gekyk of hoekom het jy my nou gevang?" Dis 'n interessante reaksie, maar dit is soms wat gebeur in ons lewe dat wanneer ons verkeerd is of wanneer ons iets dalk verkeerd doen, dan draai ons miskien na die Here toe en ons sê, "Maar Here, weet, dis jou skuld of dit is as gevolg van dit of dit of dit." Ons is geneig om die blame te shift. En dis wat Jesus in hierdie gedeelte sê, is dat wanneer ons nie reg is nie, of wanneer ons vind ons verkeerd is, dan haal ons dit gewoonlik dalk op God uit. Is jy dalk besig om sekere dinge in jou lewe op God uit te haal, omdat dit dalk nie goed gaan nie, of omdat jy dalk besef, iets gaan nie jou way of die regte manier nie. God wil vandag vir jou kom sê, dat hy kom wys jou wat's reg en verkeerd, ja. Maar jy hoef nie blame te shift nie, jy hoef nie vinger te wys nie. Dalk is dit net nodig vir jou om dit te aanvaar en vir Here te vra om jou tereg te wys en te help sodat jy binne sy wil kan leef en die regte dinge te kan doen. En in dit beloof ek jou, gaan jy vrede vind en genade van God. Kom ons bid dit nou ook vandag saam. Here, baie dankie dat ons kan besef, Here, dat wanneer ons dalk betrap word in verkeerde dinge, wanneer ons dalk verkeerd is, Here, dat ons nie hoef vinger te wys na iemand anders toe nie, Here, maar dat ons kan besef, Here, dat U het 'n plan en 'n wil vir ons lewens. En Here, as ons nie dalk binne dit is nie, dat ons nie net sal omdraai en weghardloop of vinger wys nie, maar Here, dat ons dit sal aanvaar en besef, hoe kan ons dit regmaak? Want as ons dit kan regmaak saam met U, in verhouding met U, gaan U vir ons wys waantoe om te gaan. Want Here, U genade gee nooit op ons nie, en daar's oor genoeg vir ons om altyd terug te kom en dinge reg te maak wat dalk verkeerd is. Dankie Here, dat ons U kan ken in hierdie goed, en help ons ook, dat wanneer ons verkeerd is. Ons bid dit alles in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Lekker dag. Goed gaan.